Vandag is dit 25 Maart. Goeiedag. En nou nader ons Paasfeesviering en daarom baie vinnig, nê. Nee. Ons hoor daar in Lukas 22:48 dat Jesus deur 'n soen verraai word. En hy vra vir Judas: Judas, verraai jy die seun van die mens met 'n soen? Die seun van God, verraai deur een van sy naaste volgelinge met 'n soen, het hom stilweg aan sy arrestasie onderwerp en die skrif is vervul. Drie-enige God, Here Jesus, baie dankie vir u onmeetlike liefde en die uiteindelike offer wat u aan die kruis vir en namens ons gebring het. U genade, Here, en u barmhartigheid bring vir ons elke dag nuwe hoop en 'n nuwe lewe. Ons is ewig dankbaar vir u onfeilbare liefde. Amen. Die kruis het die dood oorwin. Bloed het my sondes vergewe. Sy lewe bring hoop vir die nasies. Die woord is my alles, my lewe. Jesus is koning oor my lewe. Elke knie sal buig, elke tong bely. Jesus leef, hy triomfeer in my. Jesus is koning oor my lewe. Elke knie sal buig, elke tong bely. Jesus leef, hy triomfeer in my. Jesus is my koning, heerser van hemel en aarde. Elke knie sal buig, elke tong bely. Hy is